kry gemengde reaksie op sy mediumtermyn begrotingsraamwerk te midde van 'n ekonomie wat kny. Die polisie neem 'n verdagte vir ondervraging in nadat 6 graad 12 leerlinge in Kokeni in die Oos-Kaap verkragt word. Nuustyd in Afrikaans op S3, goeienaand en baie welkom. Nou die minister van Finansies, Oktober, het in die mediumtermyn begrotingsraamwerk groot klem geplaas op ekonomiese groei om armoede, werkloosheid en ongelykheid te probeer hokslaan. Maar droewige belastinginvorderingssyfers kan die regering se planne in die wiele ry. Ekonomiese groei is afwaarts aangepas van 1,3 tot 1,1%. Kodongwana het belastinginvordering vir verjaar met 22,3 miljard rand afwaarts aangepas. Aan die positiewe kant kan die 7,2 miljard wat die tweepot aftreestelsel aan belasting opgelewer het, gapings vul. Volgens hom het 'n daling in die brandstofheffing en verminderde belasting op toegevoegde waarde vir invoere 'n groot rol gespeel. Persoonlike belasting gaan 9,7 miljard rand minder wees as wat die tesourie in sy Februarie begroting voorspel het. Die regering verwag dat die voortgesette inwerkingstelling van strukturele hervormings, verbeterde staatsprestasie en beleggings in infrastruktuur verhoogde groei sal meebring. Volgens Kodongwana vestig die regering op middeltermyn sy hoop op verbeterde sakevertroue, laer inflasie en leenkostes. Van die vernaamste redes vir die laer as verwagte belastinginvorderings is 'n daling in die brandstofheffing, asook invorderings van belasting op toegevoegde waarde vir invoere. Die begrotingstekort vir vanjaar is ook van 4,5% tot 5% hersien. Boonop sal dit in 2026 en 2027 verder styg. Hoewel energieverskaffing en logistiek kop opgelig het, kniehalter strukturele tekortkominge die ekonomie. Die regering verwag egter dat die ekonomie in die volgende 3 jaar met 1,8% sal groei. Ekonome meen dit steeds te klein om die vele sosio-ekonomiese uitdagings die hoof te bied. Maar die regering glo verbeterde energieproduksie, betroubare logistiek en watervoorraad, asook groter beleggings kan die ekonomie 'n hupstoot gee. Kodongwana bepleit ook groter privaat sektor deelname. We are also implementing initiatives like early retirement, not to merely reduce the size of the workforce, but also to introduce younger talent to the public service. Maatskappybelasting sal bo verwagting hoër as die voorspelde 302,7 miljard rand wees. The three main areas that are performing lower than expectations is individual payroll taxes. The second one is largely fuel levy, and the third being import VAT. And all three are connected to economic factors. Staatsbesteding sal na verwagting van 2,4 biljoen rand in die huidige boekjaar tot 2,4 biljoen rand in die volgende een klim. Skuld bly 'n turksvy met skulddienskoste wat 21,7% van die staat se inkomste opslurp. Die nasionale tesourie verwag dat die skuldlas in die volgende boekjaar op 75,5% van die bruto binnelandse produk sal stabiliseer. Die regering se strategie om volhoubare staatsfinansies te verseker, sluit in stabilisering van regeringsskuld, 'n hanteerbare staatsdienssalarisrekening en beperkte reddingsboeie vir staatsbeheerde instellings. Daarom het hy 11 miljard rand op sy gesit om 30,000 staatsamptenare te oortuig om vroeër af te tree. Nou, minister Kodongwana sê die regering kan nie meer finansiële ondersteuning aan sukkelende staatsondernemings bied nie. Daar is tydens sy rede bekend gemaak dat reddingsboeie ten bedrag van 520 miljard rand in die afgelope paar jare na staatsentiteite gegaan het. Kodongwana sê ook dat die land se fiskale raamwerk op beleggings sal fokus. In vanjaar se middeltermyn begrotingsraamwerk is die herprioritisering of verskywings tussen programme beklemtoon om die staatskas wat onder druk is te akkommodeer.
Die loonrekening in die openbare sektor gaan deur die vrywillige vroeë aftrede van staatsamptenare verminder word. Die regering beraam dat 30.000 werknemers oor 'n tydperk van 2 jaar sowat R2 miljard per jaar sal spaar. Die strategie sal die regering altesaam R11 miljard kos. We are also implementing initiatives like early retirement, not to merely reduce the size of the workforce, but also to introduce younger talent to the public service. Die nasionale gesondheidsversekering is nie by die begroting ingereken nie. Die regering wag steeds dat die konsepregulasies oor die implementering van die NGV uitgereik moet word. Die toekoms van die Suid-Afrikaanse poskantoor wat in sake redding is, bly onseker aangesien hy geen staatshulp kry nie. Eskom het R254 miljoen se skuldverligting in die Februarie begroting ontvang. Die nutsmaatskappy het nie gekwalifiseer om die volle bedrag te ontvang nie, nadat hy misluk het om sommige van die voorwaardes van die befondsing te voldoen. One condition that is still outstanding in terms of their meeting is the sale of the EFC, and so that is what was then used as the reason to reduce the debt package. They still have not sold EFC. Die koste van die Suid-Afrikaanse nasionale weermag se ontplooiing in die Demokratiese Republiek die Kongo is ook aangepas. Nou, politieke partye het meestal positief op die begroting gereageer met die uitsondering van die EFF. Die minister het erken dat daar probleme is, finansiële probleme, en dat die fiskale uitkoms is problematies. Van ons kant af is ons van mening dat ekonomiese groei moet aangewakker word. Dat 1.1% is nie genoeg om die fiskale tekort aan te spreek. Ons is eintlik egter bemoedig deur die feit dat hy infrastruktuur investering aangekondig het. Dis baie belangrik en dit sal ons insien ekonomiese groei aanwakker. Die DA is baie tevrede met wat ons gehoor het vandag. Ek dink as jy kyk na die infrastruktuurhervormings wat aangekondig is, as ook die spanderingshervormings, is dit baie duidelik dat toe die regering van nasionale eenheid om die tafel gesit het, daar na alle partye geluister is. Die DA het nou al vir verskeie jare gesê dat daar 'n kerf moet wees op ons spandering, en vir die eerste keer het die minister dit aangekondig en ons is baie dankbaar daarvoor. Ons voel egter dit moet verder gaan en dat dit in wetgewing vervat moet word. We reject the budget, and what South Africa should actually notice is that it's the first neoliberal budget of the coalition of the DA and the ANC, which prioritizes the racialized apartheid styles of economic growth, and its intention is to continue privatization of strategic sectors of our economy. How come do you have a mid-term budget that has got no clear plan on how we are going to reduce unemployment? South Africa finds itself in a very difficult financial space at the moment. What's important that we've got to look at is where we prioritize for the next medium term. And ultimately, we've got to focus on growth. We've got to focus on making sure that we are no longer growing at 1%, because the longer we do that means we've got to borrow more and cut away from frontline services. I think it's going to be important that we look at how we make special appropriations for education going into the main budget. And more crucially, how do we increase the levels of employment? Ek dink op die einde van die dag is dit positief dat die minister wel erken het dat Suid-Afrika diep in die moeilikheid is. Hy het nie genuanceer daaroor gepraat nie en hy het ook gesê wat nodig is 'n stabiele makro-ekonomiese raamwerk en die nodige strukturele hervorming wat insluit natuurlik 'n vennootskappe met die privaat sektor om ook infrastruktuurontwikkeling aan die gang te kry. Want sonder belegging in infrastruktuur gaan ons nie ekonomiese groei kry nie. Ons is diep in die moeilikheid, die begroting het nie geld nie en ons is in 'n fiskale en ekonomiese krisis en dit dra by tot die feit dat mense nie dienste kry nie want daar's nie geld in die begroting daarvoor nie en dat mense werkloos is want daar's nie ekonomiese groei nie. We collectively said what is the growth trajectory we're looking at, what are the priorities we're looking at. We're looking at the priorities for job creation and also for reducing the high cost of living in the country and growing our economy. So where we are, what we prioritize the infrastructure investment for one. It's a direct investment on initiatives that will create more jobs but also grow the economy.
Volgende in die nuus, Johannesburg se burgemeester deel sy planne vir die stad se waterkopsere wat insluit om wanbetalers vas te vat. Bly by ons hier op S3. Welkom terug. Inwoners van Gekwezeni naby Kunu by Mthatha in die Oos-Kaap is geskok na gisterand se gruwelmoord op 2 bejaarde vroue en die verkrachting van 5 skooliere. Die 74-jarige tradisionele leier, Nkinele Mterara, is in haar huis doodgeskiet. In 'n ander voorval is 'n 80-jarige afgetrede verpleegster, Nomgeba Makwe, ook in haar eie huis doodgeskiet. 5 skooliere wat besig was om vir die eksamen voor te berei, is ook aangeval en verkrag. Die polisie het intussen 'n verdagte wat moontlik met die verkrachtings verbind kan word vir ondervraging ingeneem. Gekwezeni is in dieselfde gebied waar voormalige president Nelson Mandela gebore en groot geword het. Die geweldsmisdrywe het hier plaasgevind. Die 74-jarige Mtiganga is glo deur 2 mans wat balaklavas gedra het aangeval en doodgeskiet. 'n Inwoner sê hulle vra al jare dat 'n polisiekantoor in die omgewing opgerig word, maar om dowe neute. Die Makwe se liggaam is net 'n paar huise verder in haar huis gevind. Die moordenaars het 'n veiligheidshek oopgebreek en toegang tot die huis bekom. Sowat 2 kilometer verder in die Konkwene uitbreiding is 5 matriekmeisies beroof en verkrag. Die 2 verdagtes het ook balaklavas aangehad. Ook hier het die verdagtes se veiligheidshek oopgebreek. Die provinsiale regering het die voorvalle veroordeel. The learners are receiving support, psychosocial support through our social workers, and they have also been taken through to health facilities for proper check-up. Sowat 2 weke gelede is 5 familielede ook in die omgewing aangeval en vermoor. Nou, die saak teen 2 mans wat daarvan aangekla word dat hulle 5 familielede in Bietjie buite Mthatha in die Oos-Kaap vermoor het, is tot 7 November vir formele borgtogaansoeke uitgestel. Die 2 beskuldigdes, die 39-jarige Mpumezi Ngambe Dodobala en die 22-jarige Lukan Yogam, staan onder meer tereg op 5 aanklagte van moord en 2 van poging tot moord. Ngambe Dodobala, wat aangedui dat hy van privaat regshulp sou gebruik maak, het die dienste van 'n regshulpprokureur versoek. Die borgtogaansoeke word volgende donderdag aangehoor. Ouers van leerlinge van Laerskool Sidloko in Buzini in Mpumalanga wil hê die provinsiale departement van onderwys moet dringend met herstelwerk by die skool begin. Die skool met 294 leerlinge is een van die 17 skole in Komazi wat erg skade gelei het na die onlangse storm. Minstens 33 skole in die Bosbok randgebied is geraak. Die ramp het 'n spoor van verwoesting agtergelaat. Net 'n paar maande nadat opknappings gedoen is, het die storm 'n blok klaskamers vernietig. Die LER van onderwys sê alternatiewe reëlings is vir leerlinge getref. We have made different arrangements. In some schools they are able to have rotational plans where other learners come in the morning, others come in the afternoon. For the examinations, no exams has been affected so far. There is only one school that has made an arrangement with the church where they wrote their exams. But in other schools, arrangements were made within the school itself. Ouers sê herstelwerk moet vinnig afgehandel word sodat onderrig kan hervat. As ouers is ons baie ongelukkig wat by ons skool plaasgevind het. Dit is kommerwekkend omdat die skool nie vir 'n lang tyd opgeknap was nie. Net maande na opknappings klaar was, het die storm dit vernietig. Nou vra ons dat kleuterskole en kerke die leerlinge kan akkommodeer vir onderrig om voort te gaan. Opknappings moet spoedig begin sodat onderrig normaliseer kan word. Hier by die skool is die leerlinge te jonk. Ons het vir ander plekke gevra om hulle te akkommodeer. In Mpumalanga het die premier, Mandla Ndlovu, 'n beroep op staatsinstellings gedoen dat eksamens nie weens infrastruktuur ontwrig word nie. Die Johannesburgse burgemeester Dada Morero sê sy span gaan fokus op die verbetering van Johannesburg Water se rekeningsstelsels en gebiede ondersoek waar die nie-betaling van water toeneem.
Morero het die media in Johannesburg toegespreek oor die stappe wat die waterentiteit doen om uitdagings met watervoorsiening die hoof te bied. Hy sê beperkings word ingestel om die bestendigheid van hulle stelsels te verseker. Morero het inwoners gevra om water spaarsaam te gebruik. Our teams have been set up to review billing volumes, and the current metering system is being enhanced to track revenue and non-revenue water more effectively. An important reminder to all of us as residents of Johannesburg is that level 1 water restrictions are currently in place. These are implemented annually from 1st of September to 31st March of the following year. This is try to manage demand. In Botswana is stemgeregtigdes na die stembus om in die land se algemene verkiesing te stem. Nou, volgens peilings sal president Mokgweetsi Masisi van die Demokratiese Party van Botswana herkies word vir 'n tweede termyn. Die voormalige president Ian Khama het sowat 6 weke gelede na die land teruggekeer vanuit selfballingskap. Hy het steun vir die patriotiese front gewerf, maar ontleeders meen sy invloed is beperk. Hier is hoe die markte tans daaruit sien met die pryse van 8 uur vanaand. Volgende, die Proteas bou 'n reuse telling op in sy eerste beurt in die toets teen Bangladesh. Dit en meer sportnuus net hierna op S3. Die hoofafrigter van die nasionale vroue sokkerspan, Desiree Ellis, glo haar span kan by die groot kanonne saamgesels. Dit nadat Banyana die Europese kampioen Engeland in Coventry harde bene laat kou het. Hoewel Banyana met 1-2 vasgeval het, het hulle veel beter vertoon. Die heersende Afrika kampioene het in hulle eerste AFCON opwarmingswedstryd teen die 12de gekeerde Dene in Aalborg 5 doele in 24 minute afgestaan. Maar gisteraand het Banyana gewys waartoe hulle in staat is. 5-0 result is not what we planned, but sometimes that happens when you don't get things right on the field, and a lot of those things we got right today. A lot of those things we cut out the crosses, we closed the inside, we forced them back into errors, and we created the better chances. But this job is not finished yet because we still have a lot of work to do. This needs to be not perfected, but it needs to be better, and it needs to improve all the time. And we said we're looking for improved performances, and today it's not just the score line, but today was definitely an improved performance in all areas. Die 4 veranderings wat Ellis na die Deense losing aangebring het die gewenste uitwerking gehad. Banyana se kaptein, Thembi Kgatlana, wat ook die span se enigste doel aangeteken het, verwelkom die kragmetings teen die wêreld se topspanne. Of course, I mean,
we want to play against the best teams, and as you said, England is ranked number 2. So obviously thankful to the Federation for organizing these games, because we are in a long journey in preparation for the Africa Cup of Nations. So this is a performance that we are going to take. A lot of things to fix, but also the good things that we did to be able to score against our number 2 team is not like very easy, and also coming out in the second half with a strong performance. Suid-Afrika kry op 29 November en 2 Desember nog sluipkans teen Jamaica voor volgende jaar se Afrika Nasies beker toernooi in Marokko. Die Suid-Afrikaanse sokkervereniging het sy steun aan die Suid-Afrikaanse sakemagnaat Patrice Motsepe toegesê vir 'n tweede termyn as president van die Konfederasie van Afrika Sokker. Motsepe het verlede Vrydag aangekondig dat hy gereed is om vir 'n tweede amptetermyn te dien. Die verkiesing vind in Maart volgende jaar plaas. Die SAFA-president Danny Jordaan glo Motsepe is die beste kandidaat vir die presidentskap. Hy sê sedert die Suid-Afrikaner oorgeneem het, was daar 'n aansienlike verbetering in die konfederasie, nie net finansiëel nie, maar ook vanuit 'n sokkeroogpunt. Simply to say that the most successful financially AFCON was a recent one in Côte d'Ivoire, and it was a huge success. In terms of television viewership, in terms of revenue, ticket sales, global reach, all of it just phenomenal. And so, given the background and the achievement over the period, we thought it's best for us to endorse Patrice Motsepe again for a second term. Baie dankie vir die saamkyk na Afrikaans Nuus in Afrikaans. Bly by S3 vir die res van die aand se vermaak wat net na ons weervoorspelling begin. Die span het weer 'n afspraak met jou môre aand om 8:30. Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum vanaand. Vanaand verwag ons 'n sterk wind allangs die Weskus van die land, ook 'n sterk wind langs die Ooskus wat ons kan verwag en matige sterk wind oor die binneland, en dit is vir vanaand. Gedeeltelik bewolk langs die Ooskus en dan 'n ligte kans vir reën oor KwaZulu-Natal, Mpumalanga rakelings aan Limpopo en ook bewolk in hierdie provinsies. Nou kyk ons na môre en nog steeds winderig al langs die kuslyn van die land, vir alle sterk wind langs die Weskus, 'n brandgevaar oor 'n gedeelte van die Noord-Kaap, rakelings aan Noordwes en steeds gedeeltelik bewolk in die ooste van die land en 'n ligte kans vir reën oor KwaZulu-Natal, 'n gedeelte van Mpumalanga en Limpopo en dan winderig oor die hele land. Dit is vir môre. Ons kyk nou na die temperature. In Pretoria môre matige temperature. In Pretoria 29, Springs 26 is die maksimum, Vereniging oornag 12, later 27 daar. Ook matige temperature in Limpopo, 29 vir Mosina, Palaborwa 32 en Bella Bella 14 oornag, 34 môremiddag is die maksimum daar. Ons volgende provinsie is Mpumalanga en ook reënerig in die oostelike helfte van hierdie provinsie. Mbombela 15, later 26 en Standerton gedeeltelik bewolk 9, 28 is die maksimum daar. En nou kyk ons na KwaZulu-Natal, ook koelerig in KwaZulu-Natal waar dit reënerig sal wees oor 'n groot gedeelte van hierdie provinsie. In Durban 16, later 23 en Port Shepstone 13. 22 is die maksimum daar. Koeler temperature in die Oos-Kaap en daar kyk ons aan Klabega 22 is die maksimum, 26 vir Willowmore. Dit is bewolk in die oostelike helfte van hierdie provinsie, gedeeltelik bewolk in die westelike deel van hierdie provinsie. Nou in die Wes-Kaap matiger temperature wat ons daar sien in Kaapstad 25, Mosselbaai 20 is die maksimum en dan in George 12, later 21, maar in die noorde waar dit warm sal wees, Clanwilliam se maksimum is 35. En dan in die Noord-Kaap warmer daar, Appington 35, de Aar 28, Sutherland 5, later 26 en terug in die binneland in die Vrystaat. Matige temperature naby 30, dis 11:30 vir Welkom, Bethlehem 26 en dan die laaste provinsie in ons weervoorspelling is Noordwes. Warmer temperature daar rondom 30, Ottosdal 12, later 30, Klerksdorp gedeeltelik bewolk in hierdie gedeelte 31 en Taung 9, later 33. Is al van die weersentrum, mag die son skyn jou volg. Totsiens.